Goeiemôre geliefdes, dit is so 'n wonderlike dag vandag. Dit is Hemelvaartdag, 'n baie spesiale dag. En Handelinge 1 vers 11 sê: "Waarom staan julle en kyk na die hemel?" Nou hierdie is 'n kosbare skrif en dis op hierdie oomblik waar Jesus opgevaar het na die hemel toe en die vraag kom van die engel: "Waarom staar julle na die hemel toe?" Hy is opgeneem in heerlikheid voor sy disippels. Dis mos 'n ontzagwekkende oomblik gewees. Die een wat dood oorwin het, die wat saam met hulle gewandel het, hulle geleer en hulle liefgehad het en nou gaan hy terug na die Vader toe. Maar let op, iets belangriks. Die engel het gesê: "Waarom staan julle en kyk na die hemel?" Met ander woorde, moenie net daar staan nie. Hemelvaart gaan nie net daaroor dat Jesus weggegaan het nie. Dit gaan oor wat volgende gebeur. Jesus het nie verdwyn en ons leeg agtergelaat nie. Hy het opgevaar sodat hy aan die regterhand van die Vader kan sit in alle gesag. Hy vir ons kan intree volgens Romeine 8:34 en die Heilige Gees kan stuur om in ons te woon volgens Handelinge 1 vers 8. Sy hemelvaart beteken jou lewe is nie kragteloos nie. Jy is nie alleen nie. Jy is nie verlaat nie. Inteendeel, jy is gestuur. Vriend, vanmôre, dieselfde Jesus wat opgevaar het, sal weer kom. Maar tot dan is ons geroep om in sy gesag te wandel, sy teenwoordigheid te dra, sy werk op aarde voort te sit. So vandag, moenie net opkyk nie, staan op. Staan op in geloof, staan op in vrymoedigheid, staan op in doelgerigtheid, want die koning is op die troon en sy gees leef in jou. Hemelse Vader, dankie dat Jesus leef en regeer. Dankie dat hy oorwinning behaal het en opgevaar het na die hemel toe. Ek bid vir elkeen vandag. Gee hulle die krag, gee hulle die moed, gee hulle die durf en die ywer om op te staan en net soos U te wandel met daardie hoop en blydskap dat U ook weer kom. Ek dank U dat U ons nie alleen agtergelaat het nie, maar 'n ander trooster gegee het, net soos U wat by ons bly tot in ewigheid. Here, dankie vir hierdie dag en ek eer U daarvoor. Amen. Moenie vanaand mis nie. Vanaand om 7 uur het ons Hemelvaartdiens hier by die Volle Evangelie Kerk Algoa Park en dit gaan geseënd wees. God bless you. We love you.